Ekstropiese sikloon Jude is steeds 'n baie gevaarlike stelsel en gly tans oor die suidelike gedeeltes van Malawi, veroorsaak swaar reën in die gebied asook oor groot gedeeltes van Mosambiek. Dan gaan Jude later die week 'n U-draai maak terug in die Mosambieken kanaal. Hy gaan dan weer versterk in die sikloon voordat hy teen Vrydag die kus van Madagaskar tref. Nou daai tropiese sikloon later die week en 'n hoogdrukstelsel wat suid van Suid-Afrika rig, gaan hierdie sterk aanlandige vloei van vochtige lug inbring vir die kusgebiede van Suid-Afrika. Ons verwag sterk winde Donderdag, Vrydag en Saterdag met swaar reën moontlik Donderdag en Vrydag oor die kusgebiede van Oos-Kaap en veral die suidkus van Durban. Tussen Port St Johns en Durban dui sekere modelle aan dat tussen 50 en 100 mm kan val en lei na vloede. So ons hou die stelsel fyn dop en asseblief wees op die uitkyk vir enige waarskuwings wat uitgereik word. Maar vir nou, kom ons kyk na jou Woensdag weer. Woensdag kan nog 'n paar reënbuie val hier in dele van KwaZulu-Natal, Mpumalanga en Limpopo, maar stormweer gaan weer beweeg oor groot gedeeltes van Noordwes en later Gauteng bereik, asook die suide van die Bosveld, waar ons 'n geel vlak 2 waarskuwing in plek het vir die moontlikheid van ewige donderstorms wat 'n vinnige swaar reën kan veroorsaak, en dan 'n vlak 4 waarskuwing vir sterk winde langs die kus van die Wes-Kaap. Dis 'n sonskyn baie warm dag in die Kaap-provinsies, daarom gaan jy 'n goeie sonstraling kry, maar wolke sal die son blok oor die ooste, veral vanaf laatmiddag soos daai storms opsteek. Nou daai Kaapse dokter gaan fris tot sterk waai veral laatmiddag al langs die kus van die Wes-Kaap, waar ons 'n waarskuwing in plek het met 'n aanlandige oos tot noordoostewind wat waai al langs die ooskus. Dit gaan vinnig bloedig warm raak in die weste met die kook wat styg tot 40 in Vredendal, 39 in Klein Willem, 34 in Worcester, 30 in Kaapstad. So ons gaan eintlik so 'n bietjie bly wees die wind waai, maar dit gaan nog ons baie warm wees vir die kusgebiede, ook 30 in Swellendam. Dit is matig al langs die kus met temperature so in die laat 20s vir die tuinroete, 30 in Oudtshoorn, 31 in Beaufort Wes. Dan gaan daai ooste aanlandige vloei nog so 'n paar wolke en ligte reën by inbring vir die wilde kus van die Oos-Kaap, en dan later kan 'n paar donderstorms ook opsteek oor die verre noordoostelike gebiede, beweeg oor die suidelike Drakensberge en later dele van Lesotho. Dit bly meestal bewolk in KwaZulu-Natal met net 'n 30% kans vir ligte reënbuie, en dit sluit ook in enkele donderbuie kan hier en daar opsteek oor die sentrale en die noordelike gebiede. Dieselfde aanlandige vloei gaan nog wolke inbring vir Mpumalanga met net enkele reënbuie hier en daar, en ook net 'n 30% kans dat donderbuie ook later kan opsteek oor die Hoëveld. Soortgelyke toestande vir Limpopo. Sekere modelle dui aan dat omtrent geen reën gaan val nie, maar ons model wys dat reënbuie en enkele donderbuie is steeds moontlik deur die loop van Woensdag. Nou, meeste van die stormweer gaan eintlik beweeg hier oor groot gedeeltes van Noordwes. Ons het daar geel vlak 2 waarskuwing in plek, so 'n paar van daai storms kan hewig raak en 'n vinnige swaar reënbui veroorsaak, so asseblief wees maar net versigtig. Dan in die Noord-Kaap gaan dit bloedig warm raak in die noorde met 37 in Appington, 36 in Springbok. Enkele donderbuie gaan later beweeg oor die oostelike gebiede en versprei oor die Vrystaat. Ons het 'n vlak 2 waarskuwing in plek dat storms hewig kan raak in die omgewing van Welkom, so wees maar net versigtig met enkele donderbuie wat later gaan opsteek in die omgewing van Bloemfontein. Verspreide reën en donderbuie gaan ook beweeg oor Gauteng met 'n vlak 2 waarskuwing in plek vir die noordelike gebiede en die suidelike Bosveld. Dan beweeg ons na ons buurland toe, waar ons gedeeltelik bewolkte toestande en baie warm weer verwag oor die suide, 'n suidewind al langs die kus, meestal bewolk in die verre noorde met net hier en daar 'n paar donderstorms. Dan Donderdag gaan 'n boligtrog ook versterk. Nou hy gaan stormweer bring vir groot gedeeltes van Suid-Afrika, en daai hoogvatrug bring hierdie aanlandige vloei van sterk winde en vochtige lug wat 'n swaar reën kan veroorsaak Donderdag en Vrydag oor die kusgebiede van die Wilde Kus en veral die suidkus van KwaZulu-Natal. So almal moet asseblief maar net versigtig wees. Nou dis al van my af, onweer of mooi weer. Geniet jou dag.